geel vir die wenner. Jy sê dit altyd. En kyk waar het ons gekry. Ek het nie jou geglo nie, mevrou. Sien? Maar ons het hom 'n bietjie, ons het nie geel gegaan nie, ons het metaal gegaan. So brons en goud. Dis baie naby aan geel. En toe wen ons brons. En toe wen ons, ja. So as ons gaan met goud. As jy As jy wil all gaan out vir goud, moet jy gaan met goud. Mevrou, Mevrou! Kyk wat het ek vir ons gebring. Och, ons kop. Ons toekenning. Jessie, weet jy? Toekennings. Dis 'n lekker ding, daai. Dit is lekker as jy wen. En onthou jy, in die begin dan sê mens 'n nom is as good as a win. Dit is nie. I'm just happy to be here. Ja. So ek het nou gedink, aangesien ons nou die New Generation Award brons gewen het hierdie jaar en dit ons tweede keer was by dieselfde toekenningsaand, by dieselfde hotel, is ons nou ou hande. Ons het nou al genoeg ervaring dat ons kan deel. Ja, so ek het nou gedink, aangesien ons nou in daai tyd van die jaar ingaan, dis toekenningsseremonies, dis finale partytjies, jaareindfunksies, dis nou al daai goed wat voor lê. Ek dink ons het nogal baie geleer by nou die aand sin. Wel, ten minste as 'n mens met 'n bietjie kennis uit 'n situasie uitstap en jy weet, jy het gegroei. Daar moet groei wees, want anders wat help dit? En sharing is caring. Ons deel ons wenke verniet vir mense wat nou nie weet wat hulle moet verwag by 'n aand saam met jou kollegas vir 5 ure om 'n tafel nie. Ja, en dan moet jy, ja, want as jy kyk na die goed op die televisie. Jy weet, die groot Amerikaanse toekennings en die Britse toekennings en Oscars. Ja, en die Emmys en die BAFTAs en al daai tipe van goed. Dit lyk altyd so glad. Alles loop so glad. Die mense lyk mooi. Die hele tyd. Die toesprake is, jy weet, entertaining of dit is opbeurend of opbouend of een Daar's of 'n ander iets. boodskap. Daar's iets en dan, jy weet, dan dink jy, "Jessie, ja, dit is nie maklik nie." Nee. Dit Nee. lyk baie makliker as wat dit is. Ja. So mevrou, ek het gedink my eerste wenk wat ek nou vir almal wil gee, is hierdie somerseisoen hoef jy nie hoë hakke aan te trek nie. Okay, laat ons ook nou net sê, dit begin 7 uur en ons het ons toekenning 11:45. Dit was baie die lank. aand Dit was 'n gekry. Baie lang aand. Ja, so as jy nou weet jy is nou in vir 'n lang aand, nê. Nee. Ek het sandale gesien en die tone het uitgesteek en dit was plat en almal was gemaklik. En 'n tekkie, Daar was tekkies. Baie, baie. Die tekkie moet 'n bietjie blink, dan kan jy hom saam met jou rok aantrek. Ek het gegaan met daai goue hoë hak sandale van my. Ek het vir hulle die volgende dag weggebliksem. Is jy ernstig? Maar hulle was so mooi, mevrou. My tone sukkel nog steeds om hulle eie weg te vind rondom my voete. Ja, so met ander woorde, wenk nommer 1, as jou voete verdwyn deur die aand, eers ontsettend seer raak en dan voel of hulle net dood is. Hulle is Daar's nie meer geen daar nie. lewe oor nie. Jy sien vir Dan hulle, het jy maar die hulle wil verkeerde nie. skoene aangetrek. Ja. Ook toe moet ek nou hierdie seer tone en hierdie voete 5 ure later opsleep met die trappies op die verhoog. Jy weet mos Jy nou nie, weet wat nie. as jy nou wen? Jy is veronderstel om op te huppel. Ek kon nie meer nie. Hierdie toekenning was te swaar om terug te dra as gevolg van die feit dat my tone weg was. Ja, so kom ons bly by die klere. So niemand verwag dat jy elke keer 'n nuwe uitrusting moet aan hê nie. Nee. Want daai mense weet nie van hergebruik, beter vir die omgewing. Jy moet kyk na die aarde se toekoms, so aan. So jy kan net soveel sequins hê en jy mag dit weer aantrek. Net so. Hierdie keer met jou tekkie of net 'n ander serpie. Of Dit gaan baie oor die bykomstighede. Jy kan die hare anders klits. Jy kan die grimering anders doen, jy kan 'n ander oorbelletjie of 'n ding om die nek of die arm of wat ook al. Jy kan dit, jy weet, jy kan speel daarmee. Jy kan kreatief speel. Maar jy mag dieselfde uitrusting aantrek. Ja, jy mag, maar moet nou nie as jy nou twee toekenningsseremonies in een seisoen hê en jy dink jy gaan dalk wen nie, want die slag wanneer jy vir hom aantrek, nê, gaan jy wen. Mevrou, maar dit is nou die ding gewees. So ek het gedouble up op die rok en ek sê nou hierdie nou maar net om myself te verontskuldig. Maar die rok lyk baie mooi. Dit is 'n mooi rok en dit is my gelukkige rok nou. Jy sien nou. So nou het ek 'n probleem, want nou wil ek hom altyd aantrek, want hy werk. Ek hoor jou, maar nee. So is ek klaar met daai. Dis nou die ding. As jy nou 'n rok het wat 'n mooi impak maak en mense gaan hom nie vergeet nie, dan het jy 'n probleem. Dit is nogal 'n probleem. So ons gaan of die onderste deel moet afsny en dan dra jy hom saam met 'n broek. Nee, maar dis baie werk. Oh, okay. Nee, dis Ek het baie dan 'n werk. probleem. Okay, ja. So ek moet nou maar 'n nuwe rokkie kry vir die volgende geleentheid. Waarin ek ook glo, geel vir die wenner. Jy sê dit altyd. En kyk waar het ons gekry. Ek het nie jou geglo nie, mevrou. Sien? Maar ons het hom 'n bietjie, ons het nie geel gegaan nie, ons het metaal gegaan. So brons en goud. Dis baie naby aan geel. En toe wen ons brons. En toe wen ons, ja. So as ons gaan met goud. As jy all As jy wil yellow gaan out vir goud, moet jy gaan met goud. Goud. Dis wat ons nou geleer het. So ek sê nou vir jou, as ons nou in die volgende paar maande genomineer word, het jy nie 'n keuse nie. Ek weet jy het 'n geel rok, maar hy het swart blommetjies op. Ek gaan vir jou geel, ons gaan vir jou tooi, mevrou, in goud. Ons gaan goud gaan. Wat as Al die dit pad. nie jou Nee, jy 'n het nie goeie keuse nie. kleur vir jou is nie? Daar's skakerings. So ek weet jy Die lyk mooi in die brons goud, maar miskien dan jou goue bangles of ek gaan shimmer. Ek het body shimmer reg. Ek is net vir Titi. Ek's daar vir dit. Goud al die pad. So gepraat van die Titi. Ons het nou gesien, mevrou, hierdie moet ons deel. Ons het nou gesien dat dit is oukei, jy kan halfpad ophou aantrek. Ek weet nie of dit oukei is nie, mevrou. Want daar was 'n vrou met 'n bra aan. Dit was nie, en ek meen ek is nie ek voel nie ek is Preuts. te preuts oor klere en aantrek en so aan nie. Maar die Vader weet, as ek daai selfde bra in my kas het en jy dra die bra as 'n toppie. Want dit was 'n T-shirt bra. Dis 'n T-shirt bra. Dis wat sy aangehad het. Met 'n onderdeel Sonder 'n T-shirt. En dan pas die handsak en die skoene het by haar bra gepas. Pas Dit by die is T-shirt bra. onderklere gewees. Ek weet, en dit was 'n mooi handsak. Dit was 'n baie mooi handsak. Dit was 'n baie mooi paar skoene. Skoene. Maar dit was 'n freaking bra. Ja. Sy het haar bra aangehad. En nou is almal so en so het sy deur die hele aand gegaan. Sy het Gemaklik. gelyk asof sy dit like. Ja, Verstaan? Sy sy het het lekker gemaklik gevoel. gelyk. Sy het mooi gevoel in die bra. So wat vir my sê, solank jy daai hele ding van jy weet, confidence, as jy 'n ding dra Met selfvertroue, selfvertroue. dan kan jy enige iets afpull. Sy het 'n bra afgepull. Ja, wat ek nie meer goed is met dit nie, is ek het nie 'n poker face nie. So toe het ek nou my gesig getrek en gesê, "Ah! En toe kry ek haar aandag en toe kom vra sy my 'n vraag. Ja, en toe neem ek julle af. En jy's baie mooi met steelfoto's. Jy Ek is eintlik 'n paparazzi. Jy het baie goed gepaparazzi. So as jy nou daai vrou sien wat haar bra aan het sonder die T-shirt wat moet oor hom aangaan, moet nou nie gil en skree nie. Jy moet nou ook leer by hierdie seremonies hoe om dit net vir jou innerlike self te sê. Ja, mevrou, maar as ek nou jy was, nee, as sy nou na my toe gekom het, sou ek haar gevra het, "Oh, what an interesting outfit. Where did you get this from?" Of so iets. Jy weet, Sy het vir my gevra, "Where did you get your drinks?" So toe moes ek gesê het, "I'll tell you mine if you tell me yours." Ek wys my joune, maar jy het klaar vir my joune gewys. So nou sal ek myne ook vir jou wys. Nee, Dit was dit, Oh, ek moet sê ons het baie vinnig aangemove van daar af. Ons het aanbeweeg en ja, so ook wat baie belangrik is. So hulle sê dis 6 uur vir 7 uur, dan weet jy. Jy weet dit gaan laat eindig. As hulle 'n hele uur gee vir die 6 uur vir 7 uur. So jy weet daar gaan 'n registrasieperiode wees. So ek sou regtig ten sterkste aanbeveel dat jy dan in die middel van daai so kom dan 6:30. En dan gaan jy rustig in die ry in, want jy moenie te laat daar aankom nie en jy moet ook nie te vroeg daar aankom nie, want as jy 6:30 daar aankom vir 7 uur, dan kan jy in die ry staan en drink. Ja. Want daar's die mense wat nou die welkomdrankies bring, jy kan 2 en 3 vat. En dit is hoekom Bra Tannie my gevra het, where did you get your drinks? Want sy was te laat. Sy was te laat. So toe wil sy nog iemand kry met 'n skinkbord. Toe's die skinkborde klaar. Want toe het ons nou al elkeen probeer, want hulle het verskillendes gehad, nê? Toe het ons al die Daiquiri probeer, ons het die Cosmopolitan probeer en teen die tyd wat ons geregistreer het, was ons met die champagne in die hand. Maar toe is dit alles op en Bra Tannie kry toe nou niks. Ja. Sy moet toe nou droog en hoog daar in die saal instap. Ja, so die welkomdrankies is altyd gratis. Ja. Maar kom vroeg genoeg dat jy kan 2 drink. Ja. Ten minste. Ja, en dan sien jy ook waar is die badkamer. Ja. Dan hoef jy nie rond te hardloop nie. Jy sien baie mooi. En dan is registrasie is lekker, want jy staan en kyk, jy drink, jy kuier en jy begin reeds netwerk. Ja. Want as almal eers sit, is dit moeilik om te netwerk. So jy moet lank genoeg daar staan, laat jy elke maatjies maak. Kyk, want nou weet jy, die mense met die interessante klere gaan waarskynlik ook goed doen. Ja. Ja. En dan kan jy nou sien, sukses daar is Paul. Dan is dit nie vreemd as jy Tinkerbell. Ons het vir Tinkerbell gelag en toe. Ja, en daar is sy die hele tyd op die verhoog. Sy was die hele tyd op die verhoog. Sy het die hele tyd gewen. Ja. Maar gelukkig vir ons was dit nie die tipe van toekennings waar jy hoef toesprake te maak nie, want Tinkerbell moenie haar mond oopmaak nie. Ai, sies tog het ons dit toe nou gehoor. Dit was bietjie erg. Ja, nee, dit is nee. Dis skril. Dit was skril geweest, maar dit lyk mooi. Ja. Dit lyk mooi, maar dit moenie praat nie. Lanklaas geëet, maar pragtig gelyk. Ja. En toe kan ons ook sien waar is ons tafel. Ja. Dan kan jy nou sien watter deur moet jy ingaan, so jy kan nog buite daai deur gaan kuier, want jy is net woeps daar vinnig in. As jy voorbereid vir alles, as jy net so 3:30 voor die tyd kom. Ja, en dan wanneer die deure nou oop gaan en jy gaan in, dan en jy weet waarheen jy gaan stap, want kyk, daar's baie nommers op daai tafels. En jy weet waarheen jy gaan stap, dan kry jy ook die stoel dat jy nie hoef oor jou rug te kyk nie. Jy moet die eerste stoel vat wat verhoog toe kyk. Wat verhoog toe kyk. Ja. En ook wat nie in die waiterpaadjies is wat almal aan jou stamp nie. Die hele tyd aan jou stamp nie. Ja. Nee, en as jy eers sit, dan praat jy eers met die kelner. En jy maak daai koneksie onmiddellik. Want wat vra die kelner vir jou? Who's got the tab? Ja. En dan weet jy, dan sê jy, okay, ons wag net gou om te kyk en dan kom die mense wat betaal vir die drank. Want dis baie belangrik. Dit beïnvloed wat jy bestel en hoe gereeld. Ja. Want as jy self betaal, dan bestel jy anders. Ja. Dit is nou maar net so. Ja. Dit word verwag. Ja. En dan, mevrou, as jy nou jou tafel het en jy sit nou op jou perfekte spot en jy kan nou sien, dan kyk jy op die tafel. Wat is daar wat hulle jou gee so lank om te eet? Om aan te knibbel. Want soos wat dit altyd werk, die brood is aan die een kant. Ja. En party is hard, party is sag. So as jy eers is, kan jy voel aan daai broodjies. Watter is die lekker broodjie? Jy kan hom bietjie squeeze. En dan kan jy ook sommer sien waar is die botter, want die botter is altyd ver van die broodjies af. Ek weet nie hoekom nie. Nee, ek weet. Dit is daai kant. So dan kies jy sommer dadelik die sagte broodjie wat die lekkerste is. En dan vat jy gou-gou. Vat die broodjie, want anders gaan jy uitpaas, want jy wil nou die drank bestel. Ja. En jy het nou al 3 welkomdrankies. En jy het lanklaas geëet? Ja, want jy moet in die rok. Ja. So, en dan kan jy gou-gou die brood ruil met die botter, sodat wanneer die ander mense kom sit, sit jy by die botter en jy het klaar jou broodjie. Nie dat ons dit doen nie. Maar ons het gesien dit werk baie goed. Want daar is ook altyd te min botter vir die hoeveelheid brood en mense. En tapenade en alles was die te min. Smeertjies. Dit was net alles te min. Jy kan net gou-gou vinnig smeertjie, bære, en dan wanneer die ander sit, weet hulle nie jy het klaar geskep nie, dan dink hulle jy gaan nie 'n broodjie vat nie. Maar mevrou, hier kom die kikker wat ons vir mense gee. Gepraat van die kos. Is dit 'n buffet? Ja. Of is dit 'n bord voor jou die hoofete? Vind dit uit. Dis 'n belangrike ding. Belangrik. Want ons het ingegaan vir 'n buffet. Maar ons het dit geweet. Ons het dit geweet, want dit is hoe dit laas jaar ook was. Yep. Maar nou die belangrike deel van die buffet is hoe laat. Want nou moet jy kyk na die program. Ja. Jy moet kyk wanneer kom jou tafel se Toekennings op. Ja. Want jy moet by die tafel wees as jou tafel se nominasies opkom. Want jy moet vir die ander mense klap, want jy wil hê hulle moet vir jou klap. Presies. So dit gaan oor die ondersteuning vir die groep. Ja. So jy moet weet, maar terselfdertyd wil jy ook nie in 'n lang tou staan vir die buffet. Nee. Die kanse is A, daar's miskien nie genoeg kos nie. Ja, B, dis dalk nou al koud. Presies. C, jy kry jou kos so laat as jy by die tafel gaan sit, dan maak hulle al die ander mense se borde skoon, want jy nog nie begin en dit eet is nie. Aklig. En jy wil ook nie met 'n vol bord verby almal skuur nie. Nee. Want jy weet, ja. So jy wil eerste in die ry staan sodat jy eers kan inloop en gaan sit en eet In vrede. In vrede. Ja. En dit het ons toe nou gedoen. Ons het agtergekom. Wanneer is die buffet? Hoekom? Dis die belangrikste wenk van alles. Hier kom hy nou. Die belangrikste wenk is, ken die tekkies. Die mense wat die goed organiseer. Maak maatjies, gee sigaretjies, jy weet, vat 'n drankie. Koop 'n ou drankie. Maak die maatjies met die mense wat besig is om die ding te reël, want hulle weet alles. Ja. Hulle het die program, hulle weet hoe laat hulle loop, hulle weet wat gaan vir wat. Sit, gesels 'n bietjie, lyk of jy belangstel. Ja. Jy weet, sê iets van O, dis 'n skerms. wonderlike aand, my genigtig, julle werk en ook so van, hard. O, jessie, maar julle het mooi toerusting. Ja. Jy weet, sulke goed. Ja, die Julle klank lyk is pragtig. Dit is fantasties. Ja. Maak maatjies met daai mense, want hulle gaan vir jou alles sê wat niemand anders weet nie. En hoe meer jy weet, ons weet mos nou al, kennis is mag, dan weet jy, jy moet nou, as hulle vir jou sê ons hardloop 15 minute laat en ons moes 9:30 geëet het. Ja. Dan weet jy wanneer om te gaan piepie sodat jy per ongeluk eerste in die ry by die buffet staan. Toe jy nou uitkom uit die badkamer uit, toe sê hulle, goed, Toe is die buffet oop. Die kos is gereed. Toe is ons daar. Toe skep ons op. Toe kan ons kies. Niemand is kwaad omdat ons iemand in die ry ophou nie, niks. Almal is besig om uit te loop. Hier kry ons ons borde. Ons kry in vrede, eerste, daar gaan ons. ons kan ingaan, ons kan eet, ons kan alles doen. Ja. Jy rek daai periode so lank soos wat jy kan, want jy het baie lank gesit. Ja. Heerlikheid, ons het lank gesit, mevrou. En nou as jy hou van jou koffie, mevrou, dit vat lank. Dit vat langer. Om almal se drinks by hulle tafels te kry. So as jy hou van jou na-ete koffie, bestel hom so lank as jy eet. Terwyl jy eet. Terwyl jy eet, dan weet jy, hier so oor 'n halfuur se kant, dan gaan die koffie kom. Ja. Dan is jy okay, dan is jy gesond. Want jy moet dan, jy kan nie die hele tyd drink nie. Nee. Jy moet op 'n stadium moet jy begin, jy weet. Afskaal. Jy moet afskaal. En Grapetizers toe gaan. Ja, en koffie. Ja, en koffie. Want al kry jy nou 'n Uber of 'n, jy weet, 'n lift van een of ander aard, jy moet nog tot daar kom. Jy moet nog met die trappe af. En jy moet jou toekenning dra en jy moet jouself nou half handhaaf soos 'n wenner. En jy moet nog vir die foto staan na die tyd en jou voete onthou is half dood. Ja. So jy moet nie te vroeg piek nie. Here mevrou, jy moet hom hou tot aan die einde. En so gepraat van so dit is ook waarom dit belangrik is, jou hare moet op 'n manier wees wat hou deur die hele aand. As jy 'n bolla het en hy gaan skeef hang hier na die einde toe, nee. Ja. Dan weet jy die verkeerde haarstyl gekies. Kies ietsie wat gaan hou vir die hele aand, sodat jy net kan lippies doen. Die res moet net so bly. Vat 'n groot genoeg handsak. Weet jy wat het ek gesien? Nee. Daar kom ons met ons ou klatjies en ons alles aan. Jy het 'n baie nice handsak gehad. Ek het 'n slim handsak. Jy het hom gesien. Het jy die tannie gesien met die, wat is daai bags wat hulle nou almal het? Jy weet daai sakke wat jy kry, almal het Wat op die heup hang. Ja. Ja. Daar was 'n tannie met 'n sequenced so sak. Baie Sy het slim. gelyk of sy 'n toerist is. Sy het getoerisme deur die toekenningsaand. En dit het beautiful gelyk, want hy het so bietjie geblink aan die bokant waar die zip is en ek wou nog 'n foto neem. Want jy weet as jy 'n foto neem en jy sit dit op Google en sê hulle vir jou wat is daai en waar kan jy dit koop? Jy sien, jy moet navorsing doen. Jy moet op so 'n aand moet jy navorsing doen. Jou kamera, jou fotos moet jy, jy weet, jy skiet hom so van die heup af. Jy moet genoeg fotos neem sodat jy kan die lesse onthou die volgende dag wat jy geleer het en sodat jy jou navorsing kan doen vir die volgende keer. Want daai sak was dit was 'n neutral kleur. Ja. Maar hy het so half dit gelyk soos 'n maroenerig. Ja. Sulke sequency reggies bo by die zip. Ek sê vir jou nie, daai tannie kan die hele program, sy kan die toekenning in haar sak sit. En hy het mooi gelyk. Hy het mooi gehang. En wat ek ook nie afgeneem het nie, is die tannie met die wit Suit. jumpsuit met die swart strepe, want ek wil Yes, weet waar sy mooi. hom ook gekry het. Maar jy het gesê jy het hom aanlyn al gesien. Ek het hom al iewers Maar dit het baie gesien. mooi gelyk aan hom. Pragtig. Ons kan vir hom. Ek dink ons moet regtig ook net erkenning gee aan broeke vir vrouens. Vrouens met suits aan lyk mooi. Daai wit suit Jy hoef nie altyd net 'n rok te hê was nie. mooi. Nee, sy het baie mooi gelyk, daai tannie. Dit was pragtig. Weet jy wat? 'n Suit met 'n regte tekkie lyk funky. Ja. Dit lyk baie nice. Nee, ek dink ek gaan geel tekkies koop en ek gaan 'n Geel suit kry. Nie goues nie. Maar ek het nou hierdie goues. Hulle watter kleur is die? Brons. Dis 'n ja, mother of pearl. Ja, ek weet Maar daar's goud daar op die Maar hierdie is wenskoene, mevrou. Nee, dit is, want jy het hulle aangehaal nou al die afgelope week en jy het goed gedoen met hulle. Ons moet net 'n outfit kry wat by daai skoene pas. En dan is ons in. Ja, en dan moet ons net mooi kyk na die na ons onderklere, laat ons onderklere onder bly en nie bo word En nie boontoe kom nie. Ja, en nie deurskyn nie, want ek het 'n paar van daai is ook gesien. Die tannie met die oranje rok met die swart broek wat tog, Ai, nee. Dit het nou nie mooi Nee, dit het nie mooi gelyk nie. Dink daaraan, onthou dat waar jy staan en aantrek, het jy nie 'n lig van agter af nie. So jy moet regtig waar dink aan die verhoog en die beligting van 'n verhoog. Want weer eens, die slag wanneer jy dit nie doen nie, Dan gaan wen jy wen. Dan gaan jy op daai verhoog moet staan. Mevrou en al is dit 'n lang aand. Moenie die heeltyd buite toe gaan nie. Bly maar en klap maar vir ander mense. Ja, en moet ook nie waai net nadat jy jou toekenning gekry het nie. Dit is donders ongeskik. Want daar staan ons toe nou voor 'n halwe met kamer. 4 tafels wat vir ons klap. Die ander het nou al moed opgegee. Hulle het nie geweet van die beste vir laaste nie. Hulle weet dit nie. Ja, bly maar en klap maar vir almal, want as jy wen, wil hulle moet maar bly en vir jou klap. En oefen maar voor die tyd. Oefen jou gesig, oefen jou optrede, oefen wat jy gaan doen wanneer jy wen en hoe jy opstaan, vir wie jy kyk, na wie toe jy wys. Ja, point is belangrik. Ja, point, point, ja, druk, druk, point, point Gee die erkenning. en stap. Ja. En dan moet niks reël vir die volgende oggend nie, want jy weet nie hoe laat die toekenningsaande en finale partytjies aande ophou nie. Ja, jy moet maar, jy weet, en dit is hoekom mens moet eet by die toekenning, want na die tyd moet jy kuier. En dan is jy nou goed voorberei. Ja. En so môreoggend wil jy weet jy het die meeste gemaak van hierdie hele aand. En onthou, jy moet altyd jou tandeborsel en jou tandepasta by jou hê net in case. Want as jy daai volgende oggend wakker word, dis oukei om in gisteraand se klere wakker te word, maar heerlikheid. Jy moet darm net jou tande kan borsel. Ja. Dit is doen dit met respek. Jy's so, nou 'n wenner. Kies 'n handsak waarin dit pas, waarin 'n foon pas, Platskoene. waarin kies net, ja, jy moet reg kies en voorberei, want hoe beter jy voorberei, hoe lekkerder kuier jy. Nee, ek dink mevrou, ons is nou, hierdie is 'n hulppakket vir die Hier's die een ding. Nou dat ek wil sê somer. Dis kakkoud. Hulle gooi daai lugverkoeling op 15 al die grade. Want dis mos nou somer, so jy dink dis warm in hierdie saal en dan sit hulle daai lugverkoeling op die volste spoed wat hy kan en dan sal ons nou onder die lugverkoeling sit. Vat die serpie en die shawltjie saam. Gooi hom net oor die skouers. Vat ietsie vir die skouers. môreoggend sprei jy die keel, dan sy seer. Ja. Nee, vat ietsie vir die skouers, dis altyd belangrik en ook dit as jy die regte ding vat, dit lyk ook. Ja, dis deel van die uitrusting. Ja, Ons moet 'n goue een kry. ons moet goues kry, mevrou. Ons goues van alles kry. Ons moet baie goue goed kry. Nee, hier het ons nou. Kyk, almal wat nou kyk en luister gaan wen. Goud, geel, al die pad. Ja, en dan net ten slotte die toespraakies, moenie tyd mors nie. Ai. Want daar is nie. Nee. Gaan op, kry hom, kyk vir die kamera, stap af. Sê voor die tyd en na die tyd vir jou ma en jou pa en jou familie baie dankie. Net vir my pa en my ma sê dan. Net so mevrou. Nee, ek dink hierdie was nou behulpsaam. Dis nou regtig waar ons doen dit nou nie genoeg nie, mevrou. Dat ons nou regtig ander mense so kan help. 'n Tip hier en 'n tip daar, dit maak dit net lekkerder vir almal. Ja. Wie wil nou nie die wenner wees wat voorbereid is nie? Presies. Ja. En lyk asof jy net aangekom het nie. Ja. Dit is nou natuurlik die heel belangrikste. Jy moet so min as moontlik lyk of jy voorberei het. Moenie die, ek het dit ook gesien. Die dik geplakte grimering is ook nou oor. Ons is Dit is verby amper daai asof tyd. Och Jessie, hier is ek nou, ek het nog soveel ander goed om te doen vandag. Bla bla. Dit In moet my asseblief natuurlike nie skoonheid het Ja, ek net per ongeluk dit moenie hier lyk asof gestop. dit die eerste en die enigste ding is waartoe jy genooi is hierdie hele jaar nie. Nee. Hierdie is net nog iets in jou besige dag en lewe. Ja. Moenie te voorbereid lyk nie. Ag okay, ons kan maar volgende keer weer wend. Ja. Ek voel baie beter dat ons nou mense gehelp het, Ja, mevrou. ek dink ook so. Ek dink so. Ons is behulpsaam. Ons het antwoorde. Mevrou, jy het gedink ons het geen antwoorde nie. Ek dink ons het 'n paar. Hierdie is een van hulle. Ja. Ons gaan neem foto's met ons toekenning. Ja. Okay, Bye. bye. Jacaranda FM.